Bid vir die Heilige Gees. Beleef jy nog die Heilige Gees in jou lewe? Ervaar jy nog sy vrede? Is jy bewus van sy inspraak en leiding in jou lewe? Wandel jy nog in die krag van die Heilige Gees? Daardie krag wat jou in staat stel om met lankmoedigheid en geloof te volhard in moeilike tye. Is die vrug van die Heilige Gees nog in jou lewe? Blydskap, liefde, vrede, goedheid, selfbeheersing, vriendelikheid. Beleef jy nog daardie vrug, daardie eienskappe van God se Heilige Gees? Voel jy jouself nog gedrewe om gehoorsaam aan God te leef? Is jy nog sensitief vir sonde, om wat nie te doen nie, maar om God liewer te behaag? Is jy nog vurig van gees? En dien jy God nog met oorgawe in 'n lewe van gebed en toewyding? As jou antwoord hierop nee is, beteken dit dat jy moontlik die Heilige Gees uitgeblus het in jou lewe. Want jy sien, die Heilige Gees beweeg en inspireer 'n mens tot 'n geesvervulde lewe. Die goeie nuus is vandag dat jy die Heilige Gees weer kan vra. God kan vra om jou opnuut te vervul met sy Gees. Lukas 11 vers 13 sê: As julle dan wat sleg is, weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die Hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. As jy dink jy het die Heilige Gees uitgeblus, bid dan. Vra God om jou weer te vervul met die Heilige Gees. Matteus 12 vers 20 sê: 'n Lamppit wat rook sal die Here nie uitdoof nie. 'n Lamppit wat rook beteken die olie in die oliekan het opgeraak. Maar die Here is bereid om jou te vul met nuwe olie. Olie is 'n simbool van die Heilige Gees. Vra hom dan vandag, bid, sê Here, vervul my weer met die Heilige Gees. Steek my lewe weer aan die brand, dat ek 'n brandende vuurfakkel vir die Here sal wees. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, vergewe mense wat die Heilige Gees uitgeblus het en skenk hulle weer die gawe van die Heilige Gees. Vervul hulle opnuut met die Heilige Gees, dat hulle weer sy teenwoordigheid en sy invloed sal ondervind. Dankie vir die Heilige Gees vandag. Ons neem hom aan in Jesus naam. Amen.